What's up julle, dit is Zaan Sonnekus hier. Let's guess what's in the box. Solank jy nie 'n haai binne is nie. Dis vir dit lewendig. Vir die slang is net so. Dit is drywe. Dis die lywe. Dis tomaties, klein tomaties. Disgusting. Dis 'n serie van Christian Botha. Is dit gross? Hierdie is iets gross, nee. Is dit iemand se gebruikte wet wipes? Dit wet wipes. Ek kom net ek so vinnig gegaan vir hierheen. Candy. Dis beans. Ja. Gaan we bijten? Nou. Zo, ik kan bijten. Dat knik. Het hij beweegt nou net, of zo? Het hij beweegt. Oh my. Nee. Sla ik niet die ene niet. Ja, kan niet. Ik kan niet. We gaan naar laatste gaan. Ik soms maar uit een sfeer. Nee, ik weet, ik roepel. Nee. Ik voel me, man. Dat is een fake slang.